Welkom by ons video oor projekkwaliteitbeplanning. Ons sal ondersoek hoe om die elemente van 'n projekkwaliteitsplan te bespreek en toe te pas om te verseker dat hoë standaarde dwars deur 'n projek se lewensiklus gehandhaaf word. Die projekkwaliteitsplan stel standaarde en doelwitte wat ooreenstem met doelwitte en verwagtinge. Dit verseker fokus en duidelikheid. Vestiging kriteria behels die identifisering van statistieke en standaarde. Dit ondersteun evaluering projeksukses en voldoen aan kwaliteitsstandaarde. Gehalteversekeringsprosesse is noodsaaklik. Hulle sluit die ontwikkeling van prosedures vir inspeksies in en toetsing en implementering van beheermaatreëls om nakoming van standaarde te monitor en defekte vroeg in die projek te identifiseer. Die toewysing van rolle en verantwoordelikhede is die sleutel in kwaliteitsbestuur. Spanlede moet duidelik gedefinieerde pligte hê, met die nodige opleiding en ondersteuning om kwaliteitsprosesse effektief uit te voer. Dokumentasie en verslagdoening is noodsaaklik vir die handhawing van gehalte. Gedetailleerde rekords van aktiwiteite, toetsresultate en korrektiewe aksies behoort gehou word, met gereelde verslae oor prestasie aan belanghebbendes. Deurlopende verbetering behels hersiening en hersiening van kwaliteitsprosesse gebaseer op terugvoer en data. Die implementering van geleerde lesse en beste praktyke verbeter gehaltebestuur vir toekomstige projekte. Ten slotte, 'n projek 'n kwaliteitsplan behels die stel van doelwitte, die definiering van prosesse, die toewysing van rolle en die instandhouding van dokumentasie. Die toepassing van hierdie elemente verseker dat kwaliteitsstandaarde nagekom en verbeter word dwars deur die projek se lewensiklus. Dankie dat jy gekyk het.